As hy julle hierdie is foto's wat geneem is deur die fotograaf Marinel. En ja, dit is regtig nogals amazing. Baie baie mooi goed. En ek is baie gelukkig om deel te wees van die projek waar hy het foto's geneem en ek kan 'n bietjie skryf oor waar die foto's my laat dink of dit nou lirieke is van songs of gedigte of so van my wat ek dan by dit kan sit. En as jy dalk jou hande op so ene kry, dan hoop ek jy hou baie daarvan. Cheers.